Ons gaan vandaag een beetje gesels oor hoop vir die hopeloses. Ek het verlede sonoggend, ons bid maar gewoonlik voor die tyd, dan vra ons vir die Here, is daar spesifieke goeders waarvoor ons moet bid, en waarvoor ons moet intree, of spesifieke siektes waarvoor ons moet bid. En toe ons, terwijl ons bezig was om te bid, het ek regtig net beleef, dat die Here vir my sê, ons moet bid vir mense wat moedeloos is. Nou normaalweg, as ek so iets sê, dan is daar so 'n 5 of 'n 10 hande wat opgaan, en mense wat sê, hoorie, bid asseblief vir my. Maar ek moet sê, ek was verlede sonoggend, was ek regtig oorbluf gewees, toe ek sien omtrent 80% van die mense wat in hierdie kerk is, steek hulle hande op en sê, ons is moedeloos. En 'n klompie van julle, ek het vir julle gevra om sommer net vir my SMS te stuur en vir my te sê, hoorie, maar waaroor gaan dit? En wat is dit wat jou so moedeloos maak? Hoekom voel jy so af? Hoekom voel jy so teneergedruk? En ek het vanoggend het ek beleef, voor die dienst het ek beleef, maar hier is ouens wat saam met die moedeloosheid, sommer net sit met 'n intense stuk depressie en afvoel, so blou gevoel, waar jy net voel, echt maar, ek voel nie goed nie, ek sien nie kans nie, ek wil nie aangaan nie, ek sien nie kans vir die paadjie vorentoe nie. Nou, daar is baie mense in die Bybel wat het al beleef het en ervaar het. As ons dink aan die Bybel en die geloofshelde, dan dink ons, jy maar hierdie ouens het alles achter mekaar gehad, dit het altyd net goed gegaan, alles het net fantasties gegaan, maar dit is nie so nie. Psalm 121 sê die psalm dichter, hy sê, ek kyk al hierdie bekende versie, nee, ek weet nie of julle ook onthou van julle kinderdae af nie, maar hierdie bekende versie waar die ou sê, ek kyk op na die berge, ek is moedeloos, ek is moeg, ek is bang, ek is benauwd, ek is bekommerd, waar sal my hulp vandaan kom? En dan sommer in die tweede versie, dan klink het asof hy sommer net daar moed skep, en dan sê hy, my hulp kom van die Here wat die hemel en die aarde gemaakt het, maar een klomp van ons is nie daar nie, ons is nog nie daar op die punt wat ons kan sê, hoorie, maar ek het moed geskep, ek sien kans vir die paadjie vorentoe nie. So kom ons gaan kyk een bykie na die lewe van David, want David was daar een klomp geleenthede gewees, wat goeders net eenvoudig nie vir hom in plek geval het, en net eenvoudig nie vir hom gewerk het. So kom ons gaan kyk na die berg van probleme wat hy dikwels in die gesig gestaar het. Nou David begin met 'n pa wat hom nie vreeslik aanvaar het nie, met 'n pa wat hom so 'n bietjie verwerp het, toe die Billy Graham van die tyd op die plaas kom kuier, toe vergeet sy eie pa dat hy nog 'n kind het. So hy laat sy 7 kinders, laat hy so een na die ander, laat hy voor die profeet verbygaan, laat die profeet na die nuwe koning kan salf en kan aanstel. Maar hoe voel dit as jou eie pa nie in jou glo nie? As jou eie pa van jou vergeet? As jou eie pa nie aan jou waarde heg nie? En hy vergeet hom daar in die veld, en hy sê vir hoorie, maar die Here sê vir my, dis nie een van hierdie 7 blink oukies nie. Hy sê, het jy nog 'n kind? Hy sê, Koos, ek het nog enetjie wat daar in die veld is, laat roep hom. Party teoloog, ons weet het nie, ons kan het nie definitiviteit sê nie, party teoloog reken en sê, dalk was David 'n buitegewone kind, ons weet nie. Maar hoe dit ook al sê, hulle vergeet van hom, en hulle laat roep hom. So, eerstens begin hy sy leven met 'n massive stuk verwerping. Maar hy het 'n pad saam met die Here gestap, hy het die Here gedien, die Here gevolg, die Here aanbid, en toe op 'n stadium is daar hierdie reus, hierdie Goliat, wat in sy pad staan, en ons weet hoe hy hierdie ou gevat het, en hom nie fliek toe gevat het nie, afgestof het, en hy maak hom dood, en sommer vinnig, nadat die profeet hom gesalf het, nadat hy hom aangestel het as koning, sommer vinnig draai sy goeders, en hy verslaan vir Goliat, en die strate word al gesing, Saul het sy duisende doodgemaak, maar David sy 10,000, hy word kry bevordering na die paleis toe, hy trou die koningse dogter, en alles lyk skynbaar fantasties, en toe breek alle hel los, soos in letterlik. En toe raak Saul jaloers, en ons is geneig om te dink, jaloesie is nie so gevaarlike emosie nie, maar jaloesie was veroorsaak, het die eerste moord in die geskiedenis van die mensdom veroorsaak, toe Kain vir Abel doodgemaak het. Jaloesie was een van die hoofredes, hoekom Jesus deur die fariseers vermoor is, en Saul raak jaloers. En vir die volgende 13 jaar in Davidse lewe is het nag. Hy moet elke kort 'n Saul met 'n paar duisend manne op sy hakke, dan ontsnap hy met sy lewe, en dan is het 'n noue ontkoming, en dan probeer hy hom doodmaak, en hy is in die woestyn, en hy het nie 'n huis nie, hy is weg van sy familie af, van sy vrou, sy kinders af. Dit gaan regtig nie goed met David nie. Vir 13 jaar lang. 13 jaar lang. Dit begin fantasties.
Die profeet salf hom, die volgende ding is hy die Here hou, en toe vir 13 jaar lang wonder hy, Here, waar is hy? Here, het hierdie profeet sy kouse geryk? Here, wat het geword van hierdie beloftes? Here, het hy my vergeet? Here, is hy nog daar? Here, hoor hy my nog? Here, bestaan hy nog? Here, gee hy om. Gaan sleg met hom. Psalm 40 sê hy, ramp op ramp het my oorval. My ongeregtighede het my ingehaal. Ek weet nie meer waarheen nie. Hulle is meer as die haar op my kop. Ek is moedeloos. En of dit nie erg genoeg is nie, op 'n stadium kry David kry so 400 manskappe en dit is almal die uitvaagsels. Dis die ouens wat nie plek het in die samelewing nie. Dis die ouens wat iemand anders wil hê nie en hulle word sy vegters. En op 'n stadium sal wil hom doodmaak, terwyl sy eie manskappe hom onder klippe steek. So it goes from bad to worse. As ons so deur die Bybel blaai, nou die twee grootste figure in die Ou Testament is Moses en Elia, en seker die twee grootste figure in die Nuwe Testament is Jesus en Paulus. Maar as jy gaan kyk na Elia en jy gaan kyk na Paulus, dan op 'n stadium Elia, dit het nog nooit in die geskiedenis van die mensdom gebeur nie. Op 'n stadium konfronteer Elia 850 Baal profete. 850 sataniste vat hy aan. En hy stof hulle af en hy bid vuur uit die hemel uit neer. Die eerste ou in die geskiedenis wat dit reg gekry het. En waar kry ons hom net daarna? Onder 'n besembos, nie 'n paar dae later nie, kry ons om onder 'n besembos, en hy wens hy kan doodgaan. Trouwens, hy bid, Here, kom haal my. Hy sê, Here, die ouens waardeer my nie, ek is die enigste een, hy voel alleen, ek is die enigste een wat staande bly, ek is die enigste een wat die Here dien, ek is die enigste een wat die Here aanbid, ek is die enigste een wat die Here volg. Here, nou is dit net ek oor, ek sien nie meer kans nie, ek wil nie meer nie. En hy gooi handdoek in. Op 'n stadium is Paulus wat sy boeke ons elke dag lees, wat 3/4 van die Nuwe Testament geskryf het. Op 'n stadium is Paulus so moedeloos. Hy is so klaar gaar opgedaan. Die Bybel sê vir ons, hoorie, hy is 3 keer het hy daai 39 houe wat Jesus gekry het, 3 keer het hy dit gekry. Hy is 1 keer het is hy gestenig met klippe gegooi, gevaar in die nag, gevaar oor dag. Dan is hy 'n drenkeling op die see, dan is daar nie kos nie, dan is daar gebrek, dan kry hy koud. En op 'n stadium is Paulus moedeloos en hy sê, Here, ek bedank, ek's klaar. Here, ek gaan nie meer dien nie, Here, ek gaan nie meer volg nie, kry iemand anders, I've had it. En dit kos die Here 'n engel stuur, as jy daar Handelinge 28 lees, dit kos die Here 'n engel stuur, om vir hom te sê, Paulus, hou moed, jy gaan nie nou doodgaan nie, dis wat gaan gebeur, hierdie skip gaan breek en julle gaan in die see wees, maar byt vas, hou goeie moed, jy moet nog voor die keiser gaan staan. Maar dit kos die Here 'n engel. En dan sê Paulus, om hierdie rede word ons nie moedeloos nie. Al is ons uiterlik besig om te vergaan, innerlik word ons van dag tot dag vernuwe. Ons swaar kry in hierdie lewe is maar gering en gaan verby, maar dit loop vir ons uit op 'n heerlikheid wat alles verre weg oortref en wat ewig bly staan. Ons oog is daarom nie op die sigbare dinge gerig nie, maar op die onsigbare. Want die sigbare dinge is tydelik, maar die onsigbare is ewig. So Paulus sê, hoorie, om hierdie rede word ek nie moedeloos nie, ek hou my oë op Jesus, hy gaan vir my help, hy gaan vir my dra, hy gaan vir my daar wees. Dan, asof het nie sleg genoeg was, dat sy eie mense hom verwerp het, dat sy eie mense hom probeer doodmaak het, en sy eie manskappe op 'n stadium hom ook onder die klippe probeer steek het nie, toe kry hy nog 'n vyand by. So hy vlug nou. Nou hoorie, as ek nou vandag vir jou sê, hoorie, almal van julle moet vlug, hier breek 'n burgeroorlog uit, hoorie, dit help nie eers ons trek bos toe nie, en slat 'n tentjie daar op, ons moet vlug. Ons moet Midde-Ooste toe. Die Midde-Ooste het gesê, ons kan soontoe gaan. Hoorie, hoe lekker gaan dit vir jou wees? Jy's in 'n vreemde land, vreemde kultuur, vreemde taal, vreemde mense, vreemde kos, vreemde gebruike, weg van die huis af, ver van jou familie af, ver van jou vriende af, ver van biltong en Mrs. Balls en beskuit en chutney af. Okay? Ek hoor die Suid-Afrikaners shame, die ouppies wat daar oorsee is, hulle verlang na daai goed. Ek en jy kan maar net daar in die winkel instap en baie daarvan koop.
So nou, sy eie mense verwerp hom, hy moet vlug na die vijande toe, en David gaan soek skuiling by die Filistyne. En op een stadium, die Filistyne check hom so uit, en hulle sê, jy is die Filies, wat vir Goliath, ons machtige vechter doodgemaak het, en hulle is achterdochtig, en hulle denk, nee, ons ryke rot hier, en hy het so toe gaan vlug, en hy het daar gaan skuiling soek, in moeilike omstandighede, om weg te kom van probleme af, en daar waar hy gedink het, hy is veilig, daar kry hy toe nou eerst probleme. So daar het hy een massive crisis. En nou kom sê die Bybel vir ons, ek en jy het ook een vijand. Die Bybel sê vir ons, weet jy, hierdie reis is geestelik, hierdie reis is baie meer geestelik as wat ek en jy dink of besef. Ek wil sommer net gaan iets met julle deel, nou so week of twee terug toe ons die preek gepreek het oor die vaderskap, julle kan onthou, en dit was vir my een besonderse diens, waar hier een krachtige werk het. Maar ek was, na oom Matiese dood, die eerste twee, drie weke in januari, ek was rarig hondsiek, want ek was ontsteld, en ek was ongekrap, en ek was verkouerig, en nie goed gevoel nie, en op die oude dokter toe gegaan, en sy het my vol pille gestop, en nou voel ek nie goed nie, ek voel nie lekker nie, ek voel siek. Daai sonoggend, toe ek nou vir julle moet preek, ek kan nie onthou dat ek al ooit in my volwasse lewe een nachtmerrie gehad het. Maar daai sonoggend het ek een maase nachtmerrie. Julle weet die Chainsaw Texas movies, waar die ouens met jy weet, arms afsaag en bene en bloed. En, ek droom, ek is in so'n movie. Jesus in die huis is op my spoor en is net bloed en arms en goeders wat gaan. En ek skrik daai oggend toe hier, skrik ek nuchter wakker. Maar dit het in my hele volwassen leven nog nooit met my gebeur. Maar my oor so groot spierings, en ek spring op aan die bed, en ek so, en ek vat in my arm, ek het nog arms, ek het nog bene. Maar toe is ek nuchter wakker. Nou voel ek nie lekker nie, nou het ek hierdie nachtmerrie gehad, nou slaap ek ook nie, en julle weet maar so werk het, hoe meer jy vir jouself sê, luister Filies, slaap, doodoo baba, slaap. Hoe meer jy dit doen, hoe minder doen jy dit. Langs toe rekord te maak, op die einde maak ek nie jou oog doen. Nou is ek siek, ek voel nie lekker nie, ek voel rechtig, soos vir oggend voel ek rechtig, oor die, dis die ding wat op die Heerse hart is, wat ons moet adresseer en oor praat in die gemeente, vir myself, vir ons allemaal, en oor die, kom ons steek ons handen op, het ons allemaal bykie werk daan, ja, ons hoef jy handen op te steek nie, ons het allemaal werk daan, nie, ons het allemaal areas waar ons kan verbeter. Maar nou is ek moeg, nou het ek nie geslaap nie, ek is siek, nou is ek gespanne, maar nou voel ek nie goed nie, en nou in hierdie preek neem wacht. En na die tyd besef ek, maar hoorie, wie was dit? Was dit nou maar toevallig? Ek dink nie so nie. Want hy julle jare terug het Kali Roos toe een keer die gepreek het, toe sê hy, hoorie, hierdie levensreis is baie meer geestelik, as wat baie van ons dink of verwag, of besef. So partij keer is die aanslag en die teenslag wat ek beleef en ervaar, partykeer is dit maar die bose. As er ons kop nie een duivel achter elke bos uit nie, ons probeer om nie vir alles nie, maar partykeer speel hy een rol. En daarom sê Petrus, wees nuchter, wees wakker, julle vijand, die duivel loop rond soos een brullende leeuw, op soek na iemand om te verslind. Bly standvastig in die geloof, en staan om tee, en moenie vergeet nie, dwars deur die wêreld heen, moet meer gelowiges dieselfde soort leiding verdier. So die Bybel kon sê vir ons, hoor, die duivel val ons partykeer aan. Partykeer is die teenstand wat jy beleef. Partykeer is dit die mense nie, partykeer is dit nie omstandighede nie. Partykeer is dit nie die besigheid nie, partykeer is dit nie die politici nie. Partykeer is dit die bose wat agter hulle sit. Paulus sê die stryd wat ons ervaar, die stryd wat ons het is nie teen vlees en bloed nie, maar teen elke bose krag, mag en gesag. En partykeer moet ons maar net sê, hey, jy, ek sien jou raak. Ek bind jou, ek breek jou, ek vernietig jou in Jesus naam. Jou tyd is op. As jy al die movies kyk, Peter Pan, daar was die hoek, Luke Skywalker, ja ok, ek weet jy is nou nie into skiffy movies nie, daar was die Darth Vader, en so kom sê, al die flieks wat ons kyk, was altyd een of ander booswig nie, was altyd een of ander teenstand, maar dit is eindelijk een prentjie van ons levens, was altyd krachte, wat keer, wat stop,
in jou bezigheid, in jou finansies, in jou gemoed. En hier is wat ik weet, uit dit wat jullie van mij gesê het, partij van die ouwens sê, luister, ek is so dik van mijn werk, die ouwens byt mij uit, die ouwens gebruik mij, ek werk onmenselijke ure, ek het een baas wat spore trap soos een mens, en ek bid nou al vir jare lang, Here, wanneer gaan u vir my een ander deur oopmaak? Ek het mense gehad wat vir my gesê het, luister, ek sien nie meer kans vir die lewe nie, ek is moeg, ek is moedeloos, ek het al probeer selfmoord pleeg, en toe werk dit ook nie, en nou, ek sien nie kans vir die paadjie voorin toe nie. Klom mense wat vir my gesê het, ek bid oor my finansies, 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 en al kom net nooit een deurbraak nie. Wanneer gaan my besigheid omdraai? Wanneer gaan daar een deurbraak kom in my finansies? Wanneer gaan daar, party wat vir my sê, hoor jy, ek sukkel al jare met die siekte. Vir jare voel ek nie lekker nie. Ek was al by al wat die dokter was, ek het al wat die pilletjie is gedrink, ek het al wat die ding is gesnuif, geruik, geproe, geslik, al wat die ouwe het al my aan hande opgelees, sonder gebed, ek het selfs gebed al probeer, wanneer kom daar een deurbraak vir my lichaam? En dan sê Johannes, dit sê ek vir julle, excuse, daar is een foutie, dit is nie vers 113 nie, dit is amazing, jy sal voor die tyd die goeders kyk, en dan staan hier in die kerk, en kyk, dit is vers 33, nie 113. Dit sê ek vir julle, so dat julle vrede kan vind in my. In die wereld sal julle dit moeilik hee, maar hou moed, ek het die wereld klaar oorwin. Die Here sê, hou moed, hou moed, hou moed, skep moed. Vanoggend toe ons bid, toe kom Eben voor die tyd, en hy het nie geweet waaroor ek preek nie, en hy sê, terwyl ons bid, ervaar hy, laat die Here sê, skep moed. Skep moed, skep moed. Soek een bykie vir ons die tekst. Agai, lees hom gauw vir ons. Be strong, be strong, be strong. For I am with you and do the work. Moe nie gaan leen nie, moe nie handdoek ingooi nie, moe nie touw opgooi nie. Be strong, sê dit achter my aan. Be strong, be strong, be strong. Die Here is by jou, die Here is met jou, gaan aan met jou werk, doen wat jou hand vind om te doen, en in die wereld sal ons het moeilik hê, maar met Jesus gaan ons op die ou einde bo uitkom, en ons gaan oorwin. Nou David, kort een helper, hy kort een plan, hy kort uitkoms. Nou, die Bybel sê nie vir ons, waar het David hierdie oplossing vandaan gekry nie? Maar hy kry op, ek weet nie of het nou in benauwdheid was nie, die Bybel sê nie vir ons of het die Here was nie, maar op een stadium is David so in die moeilikheid, onthou nou, Saul wil hom doodmaak, sy eie manskappe wil hom op een stadium onder die klippe gooi, nou is hy by die Filistyne wil hom doodmaak, nou het hy nergens heen om te vlug nie. En hy kry die idee, wel ek weet het my krankzinnig, moet my krankzinnig hanteer, en hy laat die spoeg so in sy baard afloop, jy weet, en hy gaan en hy, jy weet, en hy staan aan met die stadspoorte, en hy krap so in die deur, krap so in die deur en die spoeg so in sy baard, en die ou sê, hoorie, hierdie ou is nie lekker nie. Party van julle denk, ek is nie lekker nie. Kry julle die idee. Wat mense ook nie alles doen om die boodskap te laat oorbring nie. Ja, Here, ons maak ons naam 2 cent. En hulle kyk hierdie ou so, hulle sê, luister, hierdie ou is die 10-4 nie, hy speel nie met die vol dek van kaarte nie, 1, 2, 3, blok myself, kom ons los om. Nou, ek het hy vannacht vir jou goeie nies. Jy hoef nie morgen oogend al by die werk op te dag en om te maak, as jy nie lekker is nie. Ok, ons sal dit nie weer doen nie. Maar die Here het vir David 'n plan gegee. 'N plan om hoop te skep, 'n plan om uit sy omstandighede uit te kom, 'n plan om bo sy omstandighede uit te styg. En in Psalm, ek love hierdie Psalm, love hom, so ek wil vir jou sê, gaan huis toe, as jy deur 'n moeilike tyd gaan, eet die Psalm 'n dag, eet die woord, oordink die woord, bestudeer die, eet dit, dis kos. Die woord sê vir ons, Jesegiel, Jeremia, hy sê, hoor jy, dis soos hening, dis soos hening, dis soet, dis lekker.
en in Psalm 34 sê hy, een lied van David, onthou nou die slechte omstandighede waarbinne hy was, en hy skryf hy een lied, hy sê, hy het om krankzinnig gehou by Abimelech, die het om weggejaag en hy het pad gegee, en nou sê hy, ek sal die Heere altyd weer prijs, sy lof sal op my lippe wees, hoor die David, wat gaat met jou aan, hoekom wil jy die Heere loof, hoekom wil jy die Heere prijs, jy is daar in sulke slechte omstandighede, en dan kom sê hy, ek sal die roem van die Heere sing, die wat zwaar krijgt. Hier is een klomp van ons wat zwaar krijgt. In ons verhoudings, met ons kinders, in ons huwelike, in ons gezondheid, met ons financiën, in ons gemoedstoestand. En hij zegt, die wat zwaar krijgt, alles zal het weer, en alles zal daar blijven wees. Sing samen met mij, oor die grootheid van die Heere, en laat ons zijn naam prijs. En nou kom gee David voor ons. Hoor jy nou wat was die recept? Hoe het ek uit die moeilijkheid uitgekom? Hoe het die Heere my gered? En nou kom sê hy, ek het die Heere aangeroep. Hy het my geantwoord en hy het my gered uit alle doodsgevare uit. Nou hierdie weet ons. Maar David sê, met alles wat in jou is, roep na die Heere toe. Roep na die Heere toe. Roep uit. Hy het net eenvoudig met alles wat in hom is, het hy uitgeroep vir hulp, vir uitkomst, vir raad, vir voorsiening, vir beskerming, vir deurbrake. Hy het uitgeroep na God toe. En dan sê hy, die wat zwaar kry, sien op na hom, hulle straal van blijdskap, hulle word nie teleergestel in hulle verwachting nie. Daar is een refrein in die woord, niemand wat sy hoop, sy verwachting, sy vertrouwen in die Heere stel, sal teleergestel staan nie. So hou aan bid oor hierdie lichaam van jou, hou aan bid oor hierdie situasie, hou aan vertrouwen op die Heere, niemand wat op hom hoop en vertrouw sal teleergestel staan nie. En dan sê hy, ek is een van die ellendiges wat geroep het, die Heere het gehoor, en uit al my benauwdhede het hy my gered. Kom ons lees het hardop saam. Ek is een van die ellendiges wat geroep het. Die Heere het gehoor, uit al my benauwdhede het hy my gered. Amen, amen. En nou hier kom sê hy, hoorie, partykeer voel het vir ons bid in die dak vast, partykeer voel het vir ons, die Heere hoor nie, die Heere sien nie, die Heere gee nie om nie. David kom sê hier, hy hoor, hy sien en hy gee om, en hy hoor en hy sien nie net nie, hy gee nie net om nie, hy maak een verskil. En vanoggend moet jy hoor, die Heere sien. Die Heere hoor. Ons voel dikwijls die Heere het ons vergeet, maar hy sien ons raak, vanoggend met ons het hoor. En dan sê hy, die engel van die Heere slaan sy laar rond op, rondom die wat die Heere dien, en hy red hulle, kom ondervind en sien self dat die Heere goed is, dit gaan goed met die mens wat by hom skuil. Hier kom sê die Heere, luister, hulle wat aan die Heere behoort, dien hom, wie hom dien het geen gebrek nie, selfs leeuws lui gebrek en kry honger. Maar wie die Heere sy hulp vraag, kom niks kort van die goeie nie. Hy kom sê hier, hoorie, ek sal selfs my engele stuur. Nou denk ons, joh, Paulus hy is om lakkie, hy het die engel gehad wat hom kom help het. Hoorie, die Heere sê, elkeen van ons het een beskermingsengel, elke een. En die Heere sal sy engele stuur, om een laar rondom jou te trek, om vir jou te beskerm, ten die aanvalle van die bose en bose mense, en as ek en die kinders sit in die oggende bid, ons bid elke dag, Heere, beskerm vir ons ten die bose, beskerm vir ons ten bose mense, en dan voeg ek altyd by, en ten godsdienstige mense. Hulle is baie gevaarlik. So die Heere sal engele stuur, om jou te help, en vir jou daar te wees. Hy kon geef vir hom hoop, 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 hoop. As jy reg op hoop, kan ek hom gooi. In his life, he did not let the mountain intimidate him. He started talking to it. That's what Jesus said you are to do in Mark chapter 11. Whosoever shall say to this mountain, be removed and cast into the sea, and not doubt in his heart, but believe that the things that he says will come to pass. He shall have whatever he says. Talk to the mountain. And Zerubbabel said, who are you, O mountain? Identify yourself. Tell me who you are. He said, because by the time God gets through with you, you're going to become a smooth plane. And I don't know who I'm preaching to today. I feel you tugging on my heart.
But you started out and God started the miracle, and now you're facing a frustrating mountain that says, give up, it's not going to happen. You've tried before and failed, and you need to just throw in the towel. But I've come to remind you that you serve a God who doesn't just give you saving grace. Listen, He doesn't just give you justifying grace. He doesn't just give you teaching grace, but He has given you enabling grace. And when He gets through with that mountain, it's going to become a smooth plane. Somebody's about to get things smooth out in your life. If you believe it, give God a shout of praise right where you are and say, thank you for enabling grace. Grace. Thank you for enabling grace. En dan gaan hy aan in Psalm 34. Hy sê, die Here sorg vir die regverdiges. Hy luister na hulle hulpgeroep. Maar hy tree op teen die wat kwaad doen en vee selfs die herinnering van hulle van die aarde af. As die regverdiges om hulp roep, hoor die Here hulle en hy red hulle uit al hulle benoudhede uit. Die Here is naby die gebrokenes. Hy help die moedeloses. Hy help die moedeloses. God is by jou. Kersfees is nou so net so diskant maand en 'n half terug, nie? Maar dit ons gesê, Immanuel, God by ons. En miskien moet ek het net onthou morgenoggend, die Here is by my. Die Here het gesê, hy het nie gesê, jy gaan geen krisisse, geen probleme, geen uitdagings in hierdie wêreld hê nie, maar hy het gesê, hy sal by my wees. En ons praat met die berg, in die naam van Jesus. Al word die regverdige ook deur hoeveel rampe getref, die Here red hom uit almal uit. Ons word nie van rampe gevrywaar nie. Rampe kom, maar ek en jy bly staande en ons gaan aan en ons is sterk soos palmbome en ons is sterk soos buffels. En selfs in my ouderdom raak ek al hoe sterker in die Here, want die Here is by my, met my. Rampe gaan daar wees, maar die Here gaan vir my red. Hy gaan vir my dra en hy gaan vir my daar wees. Die Here sorg vir die liggaam van die regverdige. Geen been word gebreek nie. Hy kon sê hier, hoorie, ek gaan vir jou liggaam sorg. Ek gaan vir jou lyf sorg. Moenie moedeloos raak nie. Moenie handdoek ingooi nie. Hou aan bid. Paulus sê op 'n stadium, hy sê die gebede van baie het vir my seën gebring. En ons is partykeer skaam om vir ander te sê, hoorie, bid vir my. Ek sukkel met hierdie ding in my lyf. Hierdie ding wil net nie regkom nie. Ons weet ons moet altyd oulik lyk vir almal daar buite. Hoorie, share jou hart. Kry 'n paar mense, sê vir my, sê vir Barry, ons gaan nie vir jou lag nie. Ek dink op hierdie stadium het ons alles al gehoor. Ek dink so. Ja, so hier en daar is daar 'n dagie wat ons nog verras, maar hy sê dat die Here selfs vir ons liggame sal kom sorg. Dan sê hy, die kwaad wat die goddelose doen, bewerk sy eie ondergang. Here, kyk wat gaat aan in hierdie land. Here, kyk hoe steel hulle vir ons rot en kaal. Moenie worry nie. Die kwaad wat die goddelose doen, dit bewerk sy eie ondergang. Dit sal kom. Vir sy vyandskap teen die regverdige sal hy boet. Die Here maak sy dienaars vry. Wie by hom skuil sal nie as skuldige behandel word nie. Wat is die uiteinde van die story? Vir 13 jaar lank, kruis en dwars, word hy gejag deur Saul, gejag deur die Filistyne. Sy eie manne wil hom onder die klippe stoot. Vir 13 jaar lank voel hy, waar is die beloftes? Here, hier staan het, iets gesê, die profeet het my gesalf, hy het olie oor my uitgegooi, my familie het gesien, Here, wat gaat aan? En toe kom die Here, en die Here sorteer vir Saul uit. Die Here het vir Saul uitgesorteer, want David het die gesindheid gehad, van touch not the Lord's anointed. Weer, hier is sommer net 'n time out. Kan ek vir julle vra, dis 'n ander preek vir 'n ander dag, hou julle monde van kerkleiers af, julle ken hulle nie, julle ken nie hulle harte nie, julle ken nie hulle vrug nie, hou op om hulle sleg te sê en te kritiseer, plaaslik en internasionaal. Hier's mense wat ek ontmoet het internasionaal, wat amazing mense is, en dan praat ek van 'n Rick Warren en so kan hou aangaan. Maar ons sê hierdie ouens sleg, ons kritiseer hulle, hierdie ouens dit en daai ouens dit. Hoe weet jy? Touch not the Lord's anointed. En David het nie, hy het geleentheid gehad om Saul skade aan te rig. Hierdie ou wat hom probeer doodmaak het. Hy het geleentheid gehad om Saul dood te maak en hy sê, I will not
touch the Lord's anointed. Op grond waarvan oordeel jy? Sê dalk iets waarvan jy nie half saamstem nie. Well, het ons al die waarheid weet? But anyway, dis is a topic van ander dag. Hy word gesalf as koning, aanvanklik vir 7 jaar, as hy koning van Juda, toe word hy koning van Israel, 40 jaar lang is hy koning, en hy word die mees suksesvolle koning in die geskiedenis van Israel, roei die vijande uit, vestig die koningheerskappy van Israel, en toe maak hy voetfoutie. Maar vir baie jare, is daar seën, is daar sukses, is daar groei, is daar uitbreiding, is daar voorsiening, omdat hy aan die Here vasgehou het. Psalm 37 sê hy, Afrikaans sê, al struikel die regverdige ook, hoeveel maal, elke keer help die Here hom op. Al struikel die regverdige ook, hoeveel maal, elke keer help die Here hom op. Sefanja 3:16 sê hy, daardie dag sal daar vir Jerusalem gesê word, moenie bang wees nie, Sion, moenie moedeloos jou hande laat hang nie, die Here hoor jou, die Here sien, die Here sal help, die Here sal uitkomst bring. Psalm 37, woon en werk rustig voort, en ek sal vir jou gee wat jou hart begeer. David gaan leen, gooi die handdoek in nie, gee nie boedel oor nie, maar hy gaan aan. En ek wil vanoggend net vir jou drie goed in jou midde laat. Bind, belei en bestraf. Bind, belei en bestraf. Bid, hou aan bid, hou aan roep, hou aan soek. Jesus het in Lukas 18 vir hulle gelykenis vertel, om vir hulle duidelik te maak, dat een mens altyd moet aanhou bid, sonder om moedeloos te word. Hou aan bid. Kry mense om saam met jou te bid. As het nodig is, hier is dalk 'n handjie vol wat saam vas en bid hierdie naweek, vas en bid dan, bring het naar die Here toe. En as daar enige bewustelike sonde in jou lewe is, bely dit. As jy weet, iemand het iets teen jou, en jy was nie die een wat fout gemaakt het, maar hy het iets teen jou, laat staan jou offer gemaakt reg, so dat God jou gebede kan verhoor. So hou aan bid, bely enige bewustelike sonde, gaan maak reg, waar jy moet gaan reg maak, en dan bind en bestraf die bose, praat met jou berg, pijn in Jesus naam, wijk, kanker, ek breek jou in Jesus naam. Praat na die dag met die AGS dominee daar in die platteland, hy sê, hoor hier die NG dominee, het so met hom kom raas, want hy sê, waar kom jy nou aan hierdie bind en bestraf en declare nonsens nie? Toe dink ek, 1, 2, 3, blok myself, lees net die Bijbel. Jesus het gesê, praat met jou berg. Staan in die Bijbel. Kry in die week hierdie profetiese woord, ach, en is 'n hele lang woord van Linda Wolfser af van Queensland, Australië. Keep your hopes up. Keep your faith high. I am about to arrive. Ek gaan sommer afsluit met 'n liedjie. En jy kan jou oor toe maak en net luister, of dink die woorde is op die skerm ook. En kom ons luister dit net hier, aan die einde van die preek sal. Eben, ek gaan vir jou vraag, sal jy vir ons kom afsluit met die gebed? Kom staan nie voor, maar sit sommer op die, dankie. Vader, dankie dat jy elke een van ons intensief lief het. Vader, dankie dat jy een goeie, wonderbare, kostbare en een heerlijke plan het met elke leven. Dankie dat jy een wonderlijke boek geskryf het oor elke leven, elke kindjie, elke groot mens. En Vader, dankie dat jy is die ene
wat die klei maak, en as die klei misluk het, u maak een nieuwe voorwerp tot u eer. U is die ene wat een nieuwe begin gee. U is die ene wat sê, u lig ons, you are the lifter of our heads. U is die ene wat ons lief het. U is die ene wat een uitkomst het, vir wie niks onmoontlik is nie. Vader, dank je dat ons ons oor mag ophef, voorbij die bergen, naar u genade troon, dat ons kan zien Jezus, ons hoëpriester, tree voor ons in. Dank je dat ons kan weten, de Heilige Geest, bid voor ons met onuitsprekelijke verzuchtingen voor u troon van genade. Dank je dat u het gesê, ons zal nooit weer alleen wees nie. Dank je dat u gesê het, u is met ons. Ik zal jou niet begeven, ik zal jou niet verlaten. Dank je dat u sê in u woord in 1 Petrus 1, al gaan ons nou, als dit nodig is vir 'n tydjie deur allerhande beproevingen, zodat ons geloof, wat kostbaarder is als goud, wat gelouter wordt, zodat het kan wees tot heerlijkheid en eer bij die verschijning van Jezus. Vader, dank je dat in al die dingen is u bezig om een eeuwige ding in ons levens te doen. Ons is u bezig net met vandaag, die 10e en morgen die 11e. Dank je dat u het een eeuwige plan met ons. My gebed is dat u met elke man en vrouw en elke ou kindjie, dat ons sal weet dat die Heere is ons herder. Heere, het my so getref nou die dag toe die een ou preek, dat die ou kleerling vroukie wat net tot bekering gekom het, sê, Psalm 23 sê vir my, die Heere is my herder, ek kan nie worry nie. Dank je Heere, dat ons so kinderlik kan beginne glo, dat ons kan nie worry nie, want u is ons herder. Sien elke ene dat ons hier weggaan met die rots van hoop binnen ons. God is, u sê in die woord in Romeine 8:31, what shall I then say to these things? So wat sal ek sê vir werkloosheid? Wat sal ek sê vir een moeilik met betrekking tot een moeilike baas? Wat sal ek sê vir die situasie? If God be for me, who can be against me? Vader, dankie vir die kostbare geest. Dank je voor die onbeschrijfelijke liefde voor ons. Jezus, dank je dat hij voor ons intree dag en nacht. Ons prijs je daarvoor in Jezus' naam. Amen. Ik wil sommer net vraag, ons het voor die tijd was nek, wat was die andere ding? Ik wil sommer net vraag, wie van jullie sukkel met nekproblemen volgende om een of andere aard? Okay, staan jullie sommer net gauw, ons sal jullie name 2 cent maken. Okay, ons met nekprobleme. Wie sukkel met diabetes? Ons het ook gevoel als mensen wat sukkel met diabetes. As jy sukkel met diabetes, staan soms ook gauw. As jy enige ander behoefte het, bly na die tyd achter. Ons bid met plezier saam met jou. Vader, ek kom en ek praat met hierdie probleme en hierdie mense se nekke. Ons praat met hierdie berg. Elke nekprobleem, elke stukkie pijn, bestraf ons nou in Jezus naam. Pijn, wijk nou in Jezus naam uit hulle liggame uit. En als daar senuwees is wat knyp, bind ons dit, breek ons dit, en laat ons het skiet in die naam van Jezus. Vader, als dit hoofpijne veroorzaak, als gevolg van wervels wat op mekaar is, dan bid ons dat hier die kussinkie sal aanraak en genezing sal bring. In die naam van Jezus spreek ons leven en genezing en gezondheid oor elkeen uit wat hier is, Vader. Ons bid, Here, dat u hulle liggame sal aanraak, ons roep die naam van Jezus oor hulle uit. Vader, nou bring ek elkeen naar u toe wat diabetes het, en ek wil vra, as dit skok is, as dit trauma is wat het veroorzaak het, Here, wil ek die skok en die trauma in hulle liggame, wil ek bind, wil ek breek in die naam van ons Here Jezus Christus. Vader, en dan wil ek hom vra, dat u enige langtermijn stressrespons wat daar in hulle liggame is, skakel dit af in die naam van ons Here Jesus Christus. Vader, en dan wil ek sommer net kom vra, as dit oor die jare is, dat ou maar een bykie van die suikerweerstandigheid opgebou het, dan kom bind ons dit, ons breek dit in Jesus naam. En in die naam van Jesus spreek ons leven en genezing en gezondheid oor elkeen uit. En allemaal sê, Amen, Amen, Amen. Vader, ek wil sommer net elkeen wat vanoggend hier is, wat moedeloos is, Heer, ek bid dat u vir hulle nuwe hoop, nuwe krag, nuwe ywer, nuwe passie, nuwe entoesiasme sal gee. Heer, ek bid dat u vir hulle sal help om op te staan. Ek bid, Heer, dat hulle self sal afstof en dat ons sal skep moed en skep moed en skep moed. Skep moed, skep moed, skep moed. Die Heer is by jou
en slaan jou hand aan die ploegskaar gaan werk. Here, ons doen dit met die wete dat U bij ons is. Dankie, Here. Dankie, Here. En allemaal sê, amen, amen. Die preek is op een maandag 1 uur, is dit beskikbaar op YouTube. Ach, gee my net een paar likes daar, asseblief. Ontvang, Here, se seën. Mag julle ervaar dat die Here bij julle is, met julle is. Mag julle ervaar dat sy Heilige Gees op julle rus en vir julle nuwe hoop, nuwe moed en nuwe krag gee vir die paadjie vorentoe. Mag jy ervaar, hy is Immanuel, God by ons, in ons, om ons, onder ons en deur ons. Ontvang hierdie seën in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees. Amen.